Julius Malema se tirades, sy kwalik versluierde dreigemente van geweld teenoor politieke teenstanders en doodgewone mense, sy flirtasie met etnische mobilisering en rasnationalisme, sy minagting van swart mense wat anders as hy dink, sy racisme teenoor wit mense en sy autokratiese gewoontes maak van hom meer as net 'n irritasie, as 'n bedreiging vir ons vryheid. Ek vermoed baie Suid-Afrikaners het hom al weggewens. Van Jacob Zuma, teen wie Malema op die eind gedraai het, tot boere wat keelvol is vir sy gitaar, tot die DA, wie sy Ethel Trollope die hoofteken geword het van wat Malema as sy aanslag op witheid beskryf. Te midde van ons vrese wat Malema nog kan word en ons ongemak met dit wat al jare by sy mond uitkom, het die kabinet donderdag aangekondig dat 'n nuwe wet wat haatmisdade en haatspraak kriminaliseer, deur die kabinet goedgekeur is en nou deur die parlement oorweeg sal word. Die wetsontwerp verteenwoordig volgens regslui 'n beduidende uitbreiding van die definisie van haatspraak en kan in extreme gevalle lei tot die oplegging van tronkstraf as iemand jou sou beledig op grond van bijvoorbeeld jou ras en geslag. Tronk te met Malema, dink u dalk, maar nee, strenger haatspraakwette is die laaste ding wat Suid-Afrika nodig het. Bestaande wetgewing oor haatspraak en opsweping tot geweld is voldoende. Dit word net nie altyd doeltreffend gebruik nie. Net soos in die geval van grondhervorming wat vertraag word deur implementeringsprobleme, is die bestaande wet nie hier die probleem nie. Meer wette lei boonop nie tot minder haat nie. Die gevaar van 'n nuwe wet oor haatspraak is nie dat dit die lewe moeilik gaan maak vir onsmaaklike wit mense wat swart mense haat of onsmaaklike swart mense wat wit mense haat nie. Die sulkes verdien om geoordeel en kragtens bestaande wetgewing veroordeel te word. Die gevaar is eerder dat dit 'n instrument skep waarmee mense vasgevat sal word wat bloot ongewilde goed sê. Bykomende haatwetgewing kan vir die staat wat reeds baie mag het, nog 'n groter sê gee oor die besluite van gewone landsburgers wat reeds gebonde is daaraan om by die voorskrifte van die grondwet te hou. Nog die mymeringe van rassistiese wit eiendomsagente, nog Malema se getier, sal verdwyn deur vryheid van spraak in te perk. Spraakvryheid eerder as die beperking van spraak bly die beste manier om tirannie en die domme idees van rassiste in ons midde te beveg.